Jezus heeft opgestaan. Jezus heeft waarlijk opgestaan. Nou, by Windhoek het ons 'n klomp gewoontes, en een van die gewoontes wat ons het, is om op Paasondag die beste grappie te vertel wat die wereld nog ooit gehoor het. Het jy gehoor dat die duivel toe gedink het dat hy sterker is as Jesus? Danced in the morning when the world was begun. I danced in the moon and the stars and the sun. I came down from heaven and I danced on the earth. At Bethlehem I had my birth. Stop net vir 'n oomblik. Ons word stil by die Here en dan bid ons saam. Here, U is wonderlik. Wie is daar nog soos U? Here, wie is nog so magtig soos U? Niemand. Heeltemal niemand. Here, praat asseblief dan ook vanoggend met ons, soos U al so baie kere van tevore met ons gepraat het.
Verander vir ons, Here, sodat wanneer mense na ons sal kyk, dat hulle 'n stukkie van U sal sien. Dankie, Jesus, dat daar nie nog een soos U is nie. Amen. Vanoggend gaan ons saam lees uit die Johannes Evangelie uit. Ons gaan lees uit hoofstuk 20, Johannes 20, en dan gaan ons vers 1 en 2 lees, en dan gaan ons weer van vers 11 af lees tot by vers 18. So kom ons lees saam. Die sonndagmôre vroeg, toe dit nog donker was, kom Maria Magdalena by die graf en sien dat die klip van die graf al weggerol is. Sy hardloop toe en gaan na Simon Petrus en na die ander disipel toe, vir wie Jesus baie lief was, en sê vir hulle, hulle het die Here uit die graf weggevat, en ons weet nie waar hulle hom nou begrawe het nie. Vers 11. Maar Maria het buite by die graf bly staan en huil. Terwyl sy huil, het sy vooroor gebuk om in die graf in te kyk. Toe sien sy twee engele met wit klere aan daar sit, waar die liggaam van Jesus gelê het. Een waar die kop en een waar die voete was. Hulle vra toe vir haar, mevrou, waarom huil jy? Sy antwoord hulle, omdat hulle my Here gevat het en ek weet nie waar hulle hom nou begrawe het nie. Nadat sy dit gesê het, het sy omgedraai en vir Jesus daar sien staan. Maar sy het nie geweet dat dit hy is nie. Jesus vra haar toe, mevrou, waarom huil jy? Vir wie soek jy? Sy het gedink, dit is die tuinopsigter, en sy het vir hom gesê, meneer, as u hom weggevat het, sê vir my waar u hom begrawe het, en ek sal hom daar gaan haal. Jesus het vir haar gesê, Maria. Sy draai na hom toe en sê in Hebreeus vir hom, Rabboni, dit beteken leermeester. Jesus sê toe vir haar, moet my nie vashou nie, want ek het nog nie na die Vader toe opgevaar nie. Maar gaan na my broers toe en sê vir hulle, ek vaar op na my Vader toe, waar ook julle Vader is, na my God, wat ook julle God is. Maria Magdalena het toe vir die disippels gaan sê, ek het die Here gesien, en sy het ook vertel wat hy vir haar gesê het. Dit is die Saterdag na die kruisiging. Jy het alles gesien gebeur op die Vrydag, so van 'n afstand af. En nou op hierdie Saterdag wil jy ook gaan kyk of dit regtig waar is. Jy staan toe op, gaan uit jou huis uit en gaan loop verby die graf. Verby die graf waar die groot klip voor die graf se ingang gerol is. Nou Samuel Wells skryf dat die klip voor Jesus se graf vir die mense van daai tyd nogal 'n hele klomp betekenisse sou hê. Wanneer die mense die klip sou sien, sou hulle aan 'n klomp verskillende goeders gedink het. Die klip sou hulle herinner dat Jesus dood is. Die klip sou hulle herinner aan die Romeinse regering. Die klip sou hulle herinner aan die magte en die kragte wat in beheer was van daai tyd. Maar nie net van daai tyd nie, wat ook in beheer was van hulle lewe. Die klip sou hulle ook herinner aan wat met hulle sou gebeur, sou hulle in opstand kom teen hierdie magte en kragte. Die klip sou hulle ook herinner dat hulle maar moes bang wees, dat hulle baie bang moes wees vir hierdie magte en kragte wat in beheer was. Maria dink Jesus is weg. En dan hardloop sy na Petrus en die geliefde disipel toe om vir hulle te gaan vertel Jesus is weg. Maar as ons die eerste twee verse in hierdie gedeelte lees, dan kom ons agter dat dit nie Jesus is wat weg is nie. Die klip is weggerol. Jesus is die heeltyd nog daar. Kan dit dalk ook baie keer met ons gebeur wat hier met Maria gebeur? Kan dit dalk met ons gebeur dat ons ook baie keer so vaskyk in die klippe? So vaskyk in die magte en die kragte wat ons lewe beheer. So vaskyk in die virusse, in die swak ekonomie. So vaskyk in die slegte tye dat ons ook soos Maria dink dat Jesus weg is. Ons kan baie keer so vaskyk in hierdie klippe dat hulle dreigend, swaar
en sterk voor ons lê en ons weet net nie hoe ons verby hulle gaan kom nie. Maar die ding is, Jesus rol hier klip weg. Jesus word nie teruggehou deur hierdie klip nie. Kan dit ook wees dat hier 'n groter en 'n sterker mag en krag aan die werk is as gravitasie? Kan dit wees dat hier 'n groter en sterker mag aan die werk is as die virusse, die ekonomie, die swaar tye, ons angs en ons vrese? Kan dit ook wees dat hier 'n groter en 'n sterker mag aan die werk is, selfs as die dood? Nou die hele Johannes Evangelie kan ons dalk help om te verstaan wat hier aangaan. Kan ons dalk help om hierdie mag, hierdie krag, wat groter en sterker as enigiets is, om dit bietjie beter te verstaan, om bietjie beter daarna te kan kyk. Nou deur die hele Johannes Evangelie is daar 'n draad wat loop en wat dan op die ou einde sy klimaks kry in die opstanding. Kom ek wys vir julle. In die eerste hoofstuk van Johannes lees ons al van die begin. Johannes gebruik Genesis taal in die eerste hoofstuk van Johannes al. Hoor wat sê Johannes. In die begin was die woord daar en die woord was by God en die woord was self God. Hy was reeds in die begin by God. Dan gebruik Johannes 6 wonderwerkstories wat ons ook kan herinner aan die 6 dae wat God geskep het, wat God die wêreld geskep het. Die 7de wonderwerkstorie wat Johannes dan vertel, is die kruisiging, wat ons ook weer kan herinner aan die 7de dag van die skepping waar God gerus het. En dan hierdie eerste vers in Johannes 20 wat ons lees, die Sondagmôre vroeg, wat die eerste dag is, wat ons ook weer herinner aan die skepping. En dan Maria, simpel Maria, kyk in Jesus vas en dan dink sy, Jesus is die tuinier. Kan dit ook wees dat dit ook nie so simpel is van Maria nie? Want sien, Jesus is die tuinier. Jesus is besig in die nuwe tuin van Eden, besig om die klippe op hulle plekke te sit. Sien, die hele storie van Johannes wil ons herinner, wil vir ons sê wat hier aangaan, waarmee Jesus besig is. Jesus is besig om 'n nuwe skepping te begin, om van ons nuwe skepsels te maak. Dink nou maar hoe Johannes begin. Die 7 dae, die 7 wonderwerke, Jesus wat die tuinier is, die eerste dag, al daai goeders wil vir ons wys dat Jesus hier besig is om 'n nuwe skepping te maak, om van ons nuwe skepsels te maak. Die opstanding sê vir ons, ons is nuwe skepsels. Ons is nuut gemaak. Die klippe wat beheer het, of wat dit vir ons lyk beheer het, oor die wêreld, het nie meer beheer oor ons nie. Die magte en kragte wat vir Jesus aan die kruis vasgeslaan het, het nou nie meer beheer oor ons nie, want Jesus het die klip weggerol. Jesus leef. Die klip kon nie vir Jesus binnehou nie. Die klip kon nie vir Jesus van ons afweggaan nie. Hoe lyk hierdie nuwe skepping dan? Wat beteken dit dat ons nuwe skepsels is? Dit beteken presies wat die opstanding is. En wat is die opstanding? Julle, die opstanding is vreemd. Die opstanding is onverwags. Niemand het dit sien kom nie. Die opstanding is alles behalwe obvious. Jesus word nie eers herken deur Maria nie. Maria kyk in die graf in, sy sien die twee engele, sy sien die lappe daar lê, sy kyk in Jesus se oë in en sy weet nie eens is hy nie. Nie omdat sy stupid was nie, sy erken hom nie omdat die opstanding net so vreemd is, net so onverklaarbaar is. Daarom herken Maria nie vir Jesus nie. Nou, oor die jare heen het mense die opstanding probeer verduidelik, probeer verklaar. Daar is al hoeveel boeke daaroor geskryf, mense het al klomp redenasies daaroor gehad, oor wat die opstanding nou eintlik beteken.
Nou, William Willimon skryf dat ons nie die leeksheid het om die opstanding te verduidelik nie. Ons het nie die leeksheid om die opstanding te probeer verklaar of te definieer nie. Dis net hopeloos te vreemd. Die teenoorgestelde gebeur eintlik. Die opstanding verduidelik vir ons. Die opstanding verklaar vir ons. Die opstanding sê nou wie ons is. Die opstanding definieer nou vir ons. Dalk definieer die opstanding ons nou in vreemde, onverklaarbare, nie obvious maniere, soos wat die opstanding self is. Julle, hierdie opgestane Jesus gee nou vir ons vreemde maniere om die nuwe skepping te wees. So vreemd soos wat die opstanding is. Hierdie opgestane Jesus gee nou vir ons nuwe maniere hoe om met mense te maak wat ons seer maak, hoe om met mense te maak wat teenoor ons oortree, deur hulle te vergewe. Hierdie opgestane Jesus gee nou vir ons baie weird maniere hoe om met ons geld te werk, deur dit weg te gee. Hierdie opgestane Jesus gee nou vir ons onverklaarbare maniere hoe om te maak met die verskriklike geweld in ons samelewing, deur self te lei. Hierdie opgestane Jesus gee nou vir ons vreemde maniere oor hoe om familie te wees, hoe om saam te wees, en dit is weer die kerk te wees. Hierdie opgestane Jesus gee nou vir ons nuwe rolle. Wys vir ons hoe om man te wees, hoe om vrou te wees, hoe om kind te wees, hoe om 'n werkgewer te wees, hoe om 'n werknemer te wees. En dit is deurdat Jesus die hoof is. Voel jy dalk ook so klein bietjie soos ek, toe ek hierdie gedeelte gelees het? Voel jy dalk ook so klein bietjie ongemaklik? So klein bietjie asof hierdie daar nou regtig eintlik onverantwoordelik is. Wie doen dit? Wie vergewe net mense? Wie deel net hulle geld uit? Wie beklei nie terug wanneer daar met hulle beklei word nie? Wie gee geweld nie terug wanneer jy geweld kry nie? Julle, Jesus word juis oor hierdie rede aan die kruis opgehang. Jesus word juis gekruisig, nie oor dat hy oulike goedjies gesê het nie, maar omdat hy onverantwoordelike vreemde goed gesê het, goed gesê het wat vreemd is op ons ore, goed wat ons nogal ongemaklik maak, goed wat ons dalk sê nie, maar dit kan nie so werk nie. Ek dink as ons so voel, dan is ons dalk juis besig met hierdie opgestane Jesus en met sy nuwe skepping, is ons dalk juis besig om hierdie nuwe skepsels te word wat hy van ons maak. Sien, die opstanding is net so vreemd. So anders as enige iets wat ons in hierdie wêreld kry. Die opstanding is net so anders. Jesus is net so anders. So anders dat hy homself laat ophang aan 'n kruis deur mense. En dan hang hy aan daai kruis en dan kyk hy daai mense in die oë en dan sê hy vir hulle: "Ek vergewe jou. Ek vergewe jou want ek het jou so, so lief. Ek het jou so lief, dat ek jou nie gaan los soos wat jy is nie. Ek gaan jou nuut maak. Nie perfek nie, let wel, maar nuut. Splinter, splinter, nuut." C.S. Lewis het geskryf: "Ek glo in Jesus, soos ek glo dat die son opgekom het. Nie net oor ek dit sien nie, maar omdat ek alles anders deur die lig van die son kan sien." Mag jy ook anders sien. Mag jy anders sien, nie omdat jy perfek is nie, maar omdat jy nuut is. Mag jy anders sien, omdat jy nou deur die lig kyk van die opgestane Jesus. En mag hierdie opgestane Jesus, hierdie vreemde, onverantwoordelike, onverklaarbare, nie obvious Jesus, jou lewe bepaal. Mag hy jou denke bepaal en mag jy dan ook net so vreemd, net so anders,
Net soos die nuwe skepping wat jy is. Optree en wees in hierdie wêreld. Daar is rarig nie nog een so sterk, nog een so magtig, nog een so lief, nog een so genadig, nog een so nuut en nog een so lewend, soos die opgestane Jesus Christus nie. En oor hierdie God kan ons dan nie anders as om in 'n loflied uit te bars nie. Kom ons sing saam. Tell it on the mountain, over the hills and everywhere. Go tell it on the mountain that Jesus is alive. Sê ook hardop, wie is hierdie opgestane Jesus, hierdie wonderlike God, in wie ons nou glo? Ek glo in God die Vader, die Almagtige, die Skepper van die hemel en die aarde, en in Jesus Christus, sy enige gebore Seun, ons Here, wat ontvang is van die Heilige Gees, gebore is uit die Maagd Maria, wat gelei het onder Pontius Pilatus, gekruisig is, gesterf het en begrawe is, en ter helle neergedaal het, wat op die derde dag weer opgestaan het uit die dood, wat opgevaar het na die hemel, en sit aan die regterhand van God, die Almagtige Vader, van waar hy sal kom om te oordeel, die wat nog lewe, en die wat reeds gesterf het. Ek glo in die Heilige Gees, ek glo aan die Heilige Algemene Christelike Kerk, die gemeenskap van die Heiliges, die vergewing van sondes, die opstanding van die vlees en 'n ewige lewe. Amen. Kom ons sing dan ook 'n laaste lied saam as 'n gebed. 'N gebed vir Namibië en 'n gebed vir die wêreld. Hand. Hy ons het die liefde, wat
opgestane Jesus, die liefde van God en die intense nabyheid van die Heilige Gees, sal by elkeen van ons wees en bly. Amen.